Kom ons raak vir 'n oomblik stil. En ons maak ons harte oop, dat ons kan hoor wat die Heilige Gees vanmôre vir ons wil sê. By U, Here, skuil ek. Laat my tog nooit teleurgestel staan. Bevry my, want U is getrou. Luister na my, red my tog gou. Wees vir my 'n rots om na toe te vlug, 'n bergvester om my te red. Amen. En daarom, geliefdes, waar jy ook al vanmôre mag wees en waar jy ook al inluister na hierdie erediens, ons almagtige God sê vir jou genade en vrede vir jou. Van God wat ons Vader is, van die Here Jesus Christus ons verlosser. En hy is deur die kragwerking van die Heilige Gees by jou teenwoordig nou en tot in ewigheid. Amen. Vriende, met alles wat tans aan die gebeur is, is het so makkelijk dat een mens kan perspektief verloor. Want al wat ons sien en al wat jy hoor op televisie, sociale media, nuusberigte, alles gaan oor coronavirus, COVID-19, gaan oor die lockdown. Dis omtrent al wat oor mense praat en al wat oor mense dink. En het bring natuurlijk angst en paniek, geweldige onzekerheid. In minder as 10 dae in Nieu-Zeeland is mense se lewens totaal ontwrig en sommiges is in totale chaos gedompel. Mense verloor hulle werk, permitte word gekanselleer. Mense moet inderhaas vlugte reël en verander. Moet ander vlugte kry. Ander kry nie vlugte. Families word op lughavens voorgekeer, word selfs teruggestuur huis toe. Hulle hele lewe, hulle hele toekoms is op die spel. Nieu-Zeeland is vir 4 weke in totale isolasie, lockdown. Suid-Afrika vir 3 weke. Dit alles bring nuwe en groot uitdaging in soveel opsigte. Maar in die proses verloor 'n mens baie maklik perspektief. Daarom is dit belangrik en die Here vir my ook gesê, mens moet net so 3 of 2 terug staan. En as jy so 'n entjie terug staan en jy gaan kyk baie mooi, dan besef jy dat die lewe is baie meer as COVID-19. Al voel dit nie so, is daar steeds belangriker ding. Dinge wat regtig saak maak. Dinge soos verhouding. Ons verhoudings in ons huwelik, in ons gesinne, familie, ware vriendskap, maar vooral ook ons verhouding met God, ons hemelse Vader. Ja, hierdie is 'n pandemie. En ja, dit is erg en dis belangrik dat 'n mens dit nie onderskat of probeer sommer net van die tafel afvee nie. Want duisende mense sterf. Wêreldekonomie word geknak. En mense se lewens is totaal ontwrig. Maar weet jy, dit gaan verbygaan. Daarteenoor is God die rots wat ewig staan en wat onwankelbaar is. Selfs al sou berge val en tot niet gaan, sal die woord van God vir ewig bly, vas en waar. Daarom is het goed dat ons vir oggend, te midde van die pandemie,
te midden van die lockdown, als kinders van die Heere, rondom sy woord steeds bij elkaar komen. En dan is vanmorgen als een ware soos kinders bij hulle pa kom sit en hom opkyk en sê, pa, wat wil u vir ons sê in hierdie onsekerheid? By die voorbereiding het ek opnieuw besef dat dit oor 2 weke paasnaweek is, waar kinders van die Here wereldwijd die kruisiging en opstanding van Jesus Christus herdenk. En die Heilige Gees het dit opnieuw op my hart gedruk, dat juist die kruis het so'n belangrike woord te sê oor die situasie waarin ons op die oomblik is. Daarom gaan ons vanoggend luister na hoe die 4de kruiswoord van Jesus ons eensaamheid en isolasie deurbreek het. Kom ons gaan lees 'n gedeelte uit die Ou Testament. Psalm 22. En as jy jou Bybel het, kan jy dit gerus oopmaak en jy kan dit gerus oophou by Psalm 22, want ek gaan na 'n verskeidenheid verse uit Psalm 22 verwys. Psalm 22, luister mooi wat staan hierin en hoor wat sê die Here vanmôre vir jou uit hierdie gedeelte. My God, waarom het U my verlaat? Bly U ver as ek om hulp roep? My God, ek roep bedags en die antwoord nie, ook s'nacht, maar ek kry geen rus nie. U is toch die Heilige wat woon waar die lofgesange van Israel weer klik. Op U het ons voorvaders vertrou. Hulle het vertrou en U het hulle gered. Hulle het na U om hulp geroep en hulle is bevry. Op U het hulle vertrou en hulle is nie beskaamd. Maar ek is 'n wurm, nie 'n mens nie. Ek word deur die mense bespot en word deur die volk verag. Almal wat my sien, spot my. Hulle steek vir my tong uit en knip met voldoening die kop en sê, laat dit aan die Here oor. Laat hy hom red. Laat hy hom bevry as hy dan so baie van hom hou. U het my die eerste lewenslig laat sien, my veilig laat rus aan die bors van my moeder. Van my geboorte af is ek onder U sorg. Van die begin van my lewe af is U my God. Hoe tog nie so ver van my af wegbly nie, want die nood is naby en daar's niemand wat help nie. Een wreedaardige klomp mense het my omsingel, soos beeste van Basan staan hulle my toe. Soos verskeurende, brullende leeuw storm hulle met oop bekke op my af. Ek is soos uitgestorte water. Al my bene het uit mekaar geval. My hart het soos was geword, het smelt weg in my. Ek is so min werd soos 'n potskerf. My tong kleef van my verhemelte. U laat my lê asof ek dood is. Soos honde omsingel hulle my. Die bende misdadigers sak op my toe. Hulle bind my hande en voete vas. Al wat been in my is, kan ek tel. Hulle kyk na my met leedvermaak. Hulle verdeel my klere onder mekaar en trek nooit oor my mantel. Dit is die woord van God. Geliefdes, wanneer een mens op Facebook lees en ander sosiale media volg, dan spring daar gereeld een nieuwe grappie of een draaksteek met die isolasie, met die lockdown uit.
of vriende stuur dit vir jou aan. Ek is een bykie daarover gedink en toe besef ek, wat is die manier waarop mense die spanning en die onzekerheid van iets wat vir hulle te moeilik is om te hanteer probeer verlig, dan maak hulle een grapje daarvan. Dis amper soos een bokser, wat wanneer hy met een voltreffer getref is, dan glimlach, hy amper so grinne, om te probeer wys, dit het nie seer gemaak, dit raak om hier erg. Maar jy weet, hy hou het diep getref. Vrienden, ons kan hoeveel grapjes maak, stoorkies vertel, maar isolasie, eensaamheid, om van mense vervreemd en geskei te wees, is nie lekker. Dit stink, die Engelse sê, it stinks. Hoekom? Want die mens is nie gemaakt, is nie bedoel om alleen te wees nie. Reeds in die begin het God dit baie pertinent gesê. Dit is nie goed dat die mens alleen is. Een mens, selfs een introvert, het behoefte aan gemeenskap. Het behoefte aan medemenslikheid. Alle mense het een diep behoefte hier binnenkant om te behoor, om aanvaard te voel, om te voel, ek is okay. Dat is mense wat vir my omgee. Om vir een tykie lang alleen te wees, is dikwels baie goed. Maar langdurige vereensaam is verskriklik. Dis hoekom eensame opsluiting as geweldig erg beskou word en baie selde gedoen word in die moderne samelewing. Dit word beskou as tevreem. Toch beleef een mens, baie mense, dit wil. En as gevolg van een verskeidenheid van redes, beleef hulle hierdie eensaamheid in hulle lewe. Soos nou tydens die lockdown, vooral as jy alleen bly, of in een huis opzit is waar jy nie aanvaar of geliefd voel. Maar het gebeur nie net tydens lockdown. Het gebeur baie meer as wat een mens ooit kan besef. Ek lees nou die dag een post van iemand wat sê dat eerst toe ek in isolasie lockdown gegaan het, het ek besef hoe geïsoleerd ek in elk geval leef. Want luks het verander. My lewe gaan net so voor. Weet jy, eensaam is een slechte ding. Dit ruk in die bestaan van een mens in. En dit kan gebeur as gevolg van verskeie goed, dood van een lewensmaat. Of een kind. Of een baie goeie vriend. Egskeiding bring dikwels een diepe eensaamheid wat ander nie raak sien of verstaan. Erge siekte, ouderdom, bring dikwels saam met dit een groot stuk vereensaamheid. Immigrasie in sigself bring een klomp isolasie wat soms onhoudbaar kan raak. Hierdie isolasie en vereensaming word moeilik verwerk en daarom bring dit baie stress en lei dit dikwels tot depressie. Terwyl ek hier oor nagedink het, het ek besef dat een mens toch sou oordeel dat dit vir 'n gelowige mens makliker is as ander mense om isolasie te hanteer, omdat ons mos weet aan wie ons behoort. En ons weet mas, ons is deel van die Jesus-familie. En ja, gewoonlik is dit so, om deel te wees van een gemeente, deel te wees van een geloofsgemeenskap, help. Geweldig baie. In so tyd, ek het, hoeveel mense het al gesê, dat met immigrasie, om net te kom inskakel, om net deel te wees van een geloofsgemeenskap, geef hulle een soft landing. Vat iets van die skerpte, van die geïsoleerde gevoel weg. Maar moet jy nie laat blif.
ook gelovige, ook kinders van die Here, soos die digter hier in Psalm 22, kom soms in so 'n diepe krisis, ervaar so 'n stuk lyding en isolasie, dat ek vir jou selfs voel asof God van jou weg, asof God jou verlaat. En dit maak dit erg, bijna ondraaglik. Juist wanneer dit vir my voel, asof die Here my nie hoor, asof die Here nie antwoord nie, asof die Here nie help nie. Vir 'n gelowige is sekerlik die ergste eensaamheid om van God verlate te voel. Net nou die dag lees ek in Psalm 27 vers 10 staan daar, selfs al sou my pa en ma my verlaat, die Here sal my styf vashou. Daarom, vriend, daarom is dit so erg wanneer ek as gelowige ervaar of voel dat God nie daar is vir my. Dalk was jy al op so 'n plek. Dalk is jy nou op so 'n plek. Dat jy roep, jy bid, jy vra, jy smeek, jy pleit, maar het klink vir jou soos die geroep in die leë kamer. En al wat jy hoor is net die weergalming van jou eie stem wat na jou toe terugkom. Wat dan gemaak? Wat dan gemaak? Psalm 22 praat oor hierdie worsteling van die gelowige met die gevoel van isolasie, met aanvegting en lyding, van 'n gevoel van God is nie daar. Wil vanmôre net vir die 5 punte noem wat ons in hierdie psalm kry. En die eerste een is dat in so 'n situasie is so belangrik dat ek met my worsteling na God toe gaan. Daarom sal jy oplet reg in die begin, die digter roep uit, my God, my God, waarom het jy my verlaat? Dis geloof. Dis geloof om met God te worstel, selfs al voel ek van God verlate. Selfs al verstaan ek nie waar hy is nie, selfs al verstaan ek nie hoekom laat hy toe dat dit in my lewe gebeur. Om eerlik my hart voor God uit te stort, is geloof. Om eerlik my klagtes voor hom te lê. Daarom sal jy sien in hierdie psalm, die digter sê eerlik, hy sê hoe hy voel, hy sê, hy sien homself as 'n wurm. Mense bespot hom, maak hom belaglik. Hy sê hy is geestelik en emosioneel, is hy uitgemergel en afgetak. Hy sê daar is niks van hom oor nie. Ek hoor in hierdie woorde iets van wat ek by Job hoor. En in 'n ander psalm. Die eerste ding wat die Heilige Gees vanmôre vir jou kom sê in so 'n situasie, moenie ophou. Nie ophou na jou Vader te roep nie. Moenie ophou om na God te roep nie. Maak nie saak hoe ver van jou af voel nie. Maak nie saak in watter situasie jy is. Praat met God. Worstel met God. Roep na God. Die tweede is, dat ek moet onthou. In vers 4 tot 6 kyk die digter terug na die pad wat God in die verlede met hom en sy volk geloop het. Vertel hy hoe God in die verlede gehelp en gesorg het
en voorzien. In vers 11 en 12 onthoud die dichter ook dat het God is wat hom gemaakt het, en dat het God is wat hom tot nou toe geleid en verzorg. Vriend, onthoud is toch so ongelooflijk belangrijk, juist wanneer alles rondom mij donker wordt. Juist wanneer ik niks voor mij kan zien, nie, dan moet ik weer terugkijken op die pad wat die Heere mij tot hiertoe gebring het, dat dit mij weer kan bedien. Die derde is, om te weten dat God zal voorzien, want hij is getrouw. Krijg dit in vers 22b tot 25. Die uitdaging van die geloof is om zelfs met mijn gevoel van Godverlatenheid naar God toe te gaan. Om te kan onthou, terugkijk die pad wat hij geloof het. En om dan in die donkerste nacht steeds te grijp naar hom wat bestaan, zelfs al zien of beleef ek hom nie. Ek het al een paar keer die beeld hier gebruik in die gemeente. Dis soos wat gebeur wanneer die donker wolke, wanneer het toe mis oor jou trek. Ek het dit ervaar daar op Strandfontein, net by die kant Vredendal, tijdens een skoolverlaterskamp in December. Helder sonskyn, man, dis seker in die 30 graden. Die ene oggend staan ons op, en daar stoem is, oor daar hele Strandfontein. Die van die wat van die wereld afkom, sal weet wat toe mis is. Dit is nie sommer net so'n ligte missie. Dit maak alles donker. Dit was later 11 uur die oggend, na 12 uur toe gegaan, en dis donker, en dis klam, en dis skil. Voor alle praktische doeleindes is daar geen son nie, jy sien nie die son nie, jy voel nie die son nie, jy ervaar nie die son. Hier net na 12 rij ek uit Lutschwil toe om iets daar te gaan haal, en jy rij van Strandfontein van die see af so teen een opdraaiinkie uit, en ek rij so teen een opdraaiinkie uit en toe ek boe kom, skyn die son helder, sy volle 36 graden. En ek kyk af, en ek kan nie Strandfontein sien nie, want daar stoem is oor Strandfontein. Vriend, omstandighede, krisisse, lyding, siekte, beproeving, kom oor ons lewe en sak oor ons lewe toe soos het toem is. En ek voel nie God nie, ek sien nie God nie, ek beleef nie God nie. Maar het beteken nie dat God nie daar is. God is steeds daar. God is steeds aan die skyn. God is steeds in beheer. God is steeds reg langs jou. Jy sien en ervaar dit net nie op daai oomblik. Die kunst van geloof is om in jou hart die son te bly sien, juist wanneer jou oë dit nie sien en jy dit nie kan voel. Ten diepste is die noodgebed van Psalm 22 eers aan die kruis op Golgotha ten volle beantwoord. Eers daar is nie net die isolasie en die eensaamheid tussen mense, maar ook tussen ons en God deurbreek. Toe Jesus daar die vrijdagmiddag daar aan die kruis uitgeroep het, en ons lees daarvan Matteus 27 vers 45 en 46, van 12 uur die middag, dis middeldag, het het oor die hele land donker geword tot 3 uur die middag. Teen 3 uur
het Jesus baie hard uitgeroep. Eli, Eli, lama sabachthani. Wat betekent, my God, waarom het u my verlaat? Daar, daar is die volle prijs betaal om die isolatie en eenzaamheid van God verlatenheid voor altijd te kan opheffen. Hoekom? Want daar en daar die uur van God verlatenheid het Jezus die volle hel van Godse straf en oordeel op al ons sondes op hom geneem. Daar het hy die volle prijs betaal voor al ons zonde. Hij is gestraft. Hij is in de hel van God verlatenheid gewerkt. Als straf op ons zonde. Vriend, wat dit precies behelst. Zal ik en jij, tenminste hier op aarde, nooit rechtig kan verstaan of kan verwoorden. Al wat ik weet is dat hij, die Seun van God, het daar aan die kruis die volle hel ervaar, die volle straf van God beleef, al ons sondes in het afgaan. Daarom dat hij net daarna kon uitroep. Dit is volbring. Te lestaan. Die prijs is finaal betaald. Dus afgehandeld. Weet jy? Weet jy, met daarie daad van Jezus als middelaar en verlosser, het hy die middelmuur van scheiding stikken gekap wat daar tussen ons en God was. Het hy die voorhangsel van boot tot onder geskeur. En volgens die pad tot bij God tot in die allerheiligste in Godse hart oopgemaak. Daarom hoef en sal ons nooit van God verlaten wees nie. Zelfs in ons ergste eenzaamheid, zelfs in die donkerste nacht en in die diepste lijden is God steeds daar, recht daar langs jou. Is hij zo ver van jou soos een gebed, is hij hand rondom jou, hou hy jou vast. Zelfs al sien en voel jy dit nie, kan jy verseker weet, dat God hoor me, God sien me, God zal voorzien. Paulus schrijft hier oor in Romeine 8 vers 32, as God nie sy eie seun gespaar het, maar om ter wille van ons allemaal oorgegee, sal hy dan nie saam met hom ook al die ander dinge vir ons gee. Dat is die laaste punt. Soos wat die dichter van wanhoopsroep deur beweeg na geloofsvisie van Godse hulp en die vervulling van sy beloftes na vers 22, het ons in Jesus Christus soveel meer. Wat is hierdie meer? Weet jy? Jesus het nie net namens ons, ja, hy het het gedoen, hy het namens ons finaal die my God, waarom het u my verlaat, uitgeroep en finaal die scheiding, wat dat is in ons en God was verwijderd. Wat meer is dit? Hy het ook uit die dood uit opgestaan, en hy leef, en hy heer, vir eeuwig. En hy tree vir my in. Weet jy, die Hebreërskrywer sê,
dat ons daarom nou met volle vrymoedigheid na Godse genade troon kan gaan, tot in die heiligdom in, om op die rechte tijd gehelp te word. Omdat Jezus als hoëpriester en middelaar vir my intree. Dis Hebreërs 4 vers 16 en 10 vers 19. Wat een fantastische voorreg. Wat een fantastische voorreg. Wat een wonderlijke wete dat ongeacht die omstandigheid, ongeacht wat met my gebeur, my Vader blijft in alle tye in beheer en hy sal vir my sorg selfs deur die dood heen. Ek wil jy uitnooi om gerus weer Psalm 22 te gaan lees. En vooral ook die tweede helfte van Psalm 22 wat ek nie vanoggend gelees het. En jy sal sien dat ek van die opstandingsgeloof skitter in hierdie oud-testamentiese gedeelte. Jy sal oplet dan van vers 23 tot 27. Praat hy van hoe hy in die volle vergadering saam met al die ander gelowiges die Here sal loof en prys en dank vir wat hy gedoen het. En vers 28 tot 32 praat hy van hoe al die mense van die aarde God se groot dade sal sien en hom sal herken as Here en as God en tot bekering sal kom. Jesus het aan die kruis finaal ons eensaamheid en isolasie kom deurbreek. Dit is afgehandel. Daarom kan ons met vrymoedigheid na God toe gaan. Maar Jesus het ook opgestaan en hy leef en hy regeer oor alles en alle magte. Ook pandemie, ook regerings, ook wêreldmagte. Hy het dit klaar verslaan en hy tree vir jou en vir my in. Hy tree nou vir jou en ja, is mense wat vir jou sal bid. Ja, ons tree vir jou in, maar iemand baie belangriker tree vir jou in, selfs in jou totale eensaamheid, selfs wanneer jy in die leekamer roep, dan tree Jesus vir jou in, by die Vader, want hy ken jou by die naam, want jy is syne, want hy sal jou nooit los nie, selfs al jy in die hospitaal bed geïsoleerd, en niemand mag by jou kom nie, niemand mag vir jou besoek nie, dan tree Jesus vir jou in, al het allemaal jou verlaat. Selfs jou pa ma, God jou nie verlaat nie. En tree Jesus vir jou in. En hy sê reg langs jou, hy sê by jou, ga na hom toe. Daarom nooi hy jou vanmorgen uit. Nooi jou vanmorgen uit, my kind, kom, kom na my toe, allemaal wat vermoeid en belast is, kom, want ek gee rus, wil jy nie vanmorgen, wat jou las ook al is, wat jou eensaamheid ook al is, wat jou behoefte ook al is, wil jy nie dit vanmorgen net vir die Here kom gee, vat hom op sy woord, daai woord, wat nie net een woord is, maar wat een daad is aan die kruis. Jy kan hom glo. Kom gee jou lewe. Kom gee jou laste vir hom. Ervaar sy teenwoordigheid in jou lewe. Nou, vir wat ook al voor. Maar weet jy, dit is so belangrik om te besef, dat God ons as kinders van hom, nie net aan die Vader kom bid het, maar ook aan mekaar kom bid. God het sy kerk, sy huisgesin, Jesus se lichaam, gegee as die teenvoeter teen isolasie en eensaamheid. Dus kom jy vanmorgen saam aan bid. Jy is deel van die lichaam van Jesus.
In hierdie tyd het ons juist mekaar soveel nodiger. Kom ons reik na mekaar uit. Ons is Jesus' lichaam. Mense het Jesus' aanraking nodig, hulle het sy stem nodig, hulle het sy bemoediging nodig, ek en jy is. Mag ons getuienis in hierdie lewe, mag ons ervaring van Godse teenwoordigheid in die ergste krisis, en mag ons liefde vir mekaar so krachtige getuienis wees in hierdie wêreld, te midde van een stikkende deur mekaar wêreld, dat mense Jesus se lig helder sal sien skyn. Jesus se vierde kruiswoord, Jesus se daad aan die kruis, het finaal ons eensaamheid en isolasie kom verbreek. Amen. Hemel Vader, Heere Jesus, baie dankie. Dankie dat ons vanmôre nie opkyk na toe hemel, maar na oop hemel. Dankie dat ons kyk na Vader, wat vir ons so lief het. Dankie Heere, dat selfs wanneer die toemis oor ons lewens toetrek, wanneer die donker wolke saampak en dit nie net vinnig wil verdwyn die Heere, dat ons dan kan weet, verseker weet, niks kan ons skei van die liefde of van die teenwoordigheid. U is daar, u is hier, u is by my. Heere, ek wil nou net kom intree. Vir elkeen wat vanmôre 'n diep behoefte het, elkeen wat vanmôre 'n stuk eensaamheid ervaar, elkeen Heere wat vanmôre in 'n krisis sit, en ek bid dat u deur die Heilige Gees in daardie persoon se lewe sal werk. Ek bid Jesus dat u sal intree vir daardie persoon. Ek wil vanmôre kom bid vir elkeen wat op die randjie worstel, Heere, wat nog nie daardie oorgawe vir u gemaak het, en ek ook bid, Heere, breek deur, dat mense sal oorgee, want bo alles het ons u nodig. Sonder u het ons niks, is ons niks. Al verloor ons alles, Heere, en ons het u, dan het ons alles. Dankie, Vader, in Jesus. Amen. Geliefdes, ontvang die seën van die Here. Ek gaan leef met die wonderlike wete dat God, jou Vader, is altyd en in alle omstandighede by jou en dat Jesus, jou verlosser, tree vir jou in. Maak nie saak waar jy is of wat in jou lewe gebeur het. En die Heere wil jou graag seën vanmôre, ontvang sy seën. Die Heere sal vir julle goed wees, en die Heere sal julle beskerm. Die Heere sal tot julle redding verskyn, en julle genadig wees. Die Heere sal julle gebede verhoor, en hy sal aan julle sy vrede gee. Amen.